Baie welkom by ons Maak Gereed vir 2022 boodskappe. Ek is Johnny van die Kerkie van AGS Pleroma in Namibië en dis my lekker om met jou een stuk van my hart te deel wat met jou kan gebeur wanneer jy die woord, die Bybel, ernstig opneem en jy besluit om God die prioriteit, die eerste in jou lewe te maak. Nou, wanneer ek met ons eie gemeente oor hierdie goed gesels, dan is het my een voorreg om baie keer te kan dink dat dit so algemeen, dat dit so nodig is, dat nie net ek en jy dit moet hoor, wat nou vandag hier na kyk het, maar dat almal dit moet weet. En daarom wil ek jou aanmoedig, nooi mense, om so bietjie die vraag te vra oor hoe kleurvol is God? Hoe kleurvol is die Bybel? Hoe kleurvol is genade? En vandag ja, gaan ek dan nou iets sê oor kleurvolle geloof. Nou, wanneer ek vir jou een gedeelte gaan lees uit die lewe van die apostel Paulus, uit Handelinge die 14e hoofstuk, een stuk vers 8 tot 10, dan wil ek hier met bewus raak daarvan, dat geloof het nie een specifieke kleur nie. So, ek wil nie op die terrein gaan om vir jou te sê, jy weet, geloof is rooi of blauw en daar is verskillende redes om so te ding, maar ek wil eintlik sê dat geloof word so helder, dat wanneer geloof in aksie kom, dan sien jy net goddelike resultate. So, kom ons lees uit Handelinge die 14e hoofstuk. Apostel Paulus sê, en in Lystra het daar een man gesit, wat magteloos was aan sy voete, krepel van sy geboorte af, en hy het nooit geloop nie. Kan jy die prentjie sien? Hier sit een man, hy kan nie sy voete beweeg nie, hy kan nie sy bene beweeg nie, en hy het nog nooit geloop nie. Maar wat kan hy doen? Hy kan luister, volgende tekstvers. Hy sê, hy het geluister terwyl Paulus spreek, en Paulus het die oë op hom gehou, en toe hy dus nou Paulus sien, dat hy geloof het om gesond te word, het Paulus met 'n groot stem gesê, staan reg op jou voete, en hy het opgespring en begin rondloop. Kan jy die woordeprentjie waardeer? Kan jy iets meer as net letters op papier sien? Die blydskap, die vreugde, die genesing, die oomblik, die mense rondom wat beweeg. Hulle het nie vir mekaar sitte kyk en gewonder, hoekom het jy nou vir oggend nou rooi hemp aangetrek, of hoekom, jy weet, het jy nou so gemaak of so nie. Hulle het die groter prentjie begin sien, en dit is dat God is in aksie. God wil iets laat gebeur. En ek gaan vir jou my hart deel. Ek wil jou 2022 geloof sien. Ek wil sien hoe jy die toekoms gaan inbeweeg en hoe jy dit gaan regkry. Want hoekom? Jou geloof word sigbaar in wat jy doen. Kom ek jou op jou baie vinnig. Iemand wat bid, glo heel moontlik uiteraard in gebed. Iemand wat kerk toe kom, glo in die bywoning van kerk. Iemand wat siele wen, glo in die ewige lewe, kan jy dit waardeer, dat iemand wat Bybel lees, glo dat die Bybel die woord van God kan wees? En iemand wat tiende gee, glo voorsienigheid? Iemand wat jou kan waarsku, glo in oordeel? Nou, jou dade, jou optredes, kleer jou lewe in. En ons as gemeente wil ek uitdaag om jou geloof in 2022 te wys. Ja, ons thema van vorentoe, en ek wens dit vir elke persoon toe, gaan net vorentoe, begin om iets reg weer te kry. Kom ons herstel die skade van die pandemie en besluit om 'n kleur te kies, of het rooi of blauw of groen is, en daar is verskillende betekenisse of dan nou lyne wat jy kan volg. Dan is het gekoppel aan hierdie gedagte van kom ons herstel die skade wat die pandemie gedoen het. Maar wat gaan jy doen? Wanneer gaan jy dit? Waar gaan jy dit doen? En hoekom kan jy dit doen? Want Spreuke 23:18 is
onveranderbaar. Hij zei: waarlijk, daar is de toekomst en jouw hoop zal niet verijdel worden. Ik wil jou helpen om 2022 vol kleur te gaan. Om te besluiten, laat enige iets wat droog geraak het, enige iets wat niet lekker gewerkt het nie, gaan je weer vat en je gaan om meer maakwerk en je gaan geniet wat hier die herstelperiode voor jou kan betekenen. Is het niet zo dat als ons een belangrijke huisitem het en ek gaan sê, ek dink die belangrijkste huisitem somtijds deesdae is jou met een televisie, en als je televisie breek en jy kan nie met jou gunsteling program kyk nie, gaan jy baie vinnig iets probeer doen om weer jou televisie recht te kry. Hoeveel te meer moet ons aan ons geestelike lewe, aan ons verhouding met God, aan ons kunskap van God werk? En daarom wil ik, als je kleur kies, dat je zal kies eindelijk voor kennis, voor toerusting en voor bediening. En dat je zal besluiten dat je die geloof nodig hebt, dat wanneer je bedient, wanneer je kennis oordraagt, wanneer je iemand helpt en wanneer je iemand toerust, dat daar een verschil zal wees. So, wat wil ik recht krijgen samen met jou in 2022? Laat ons geloof zal raak zien. Daarom al het geloof nie een specifieke kleur en wil ik het vergelijk met een helder, amper een verblindende lucht wat net begin skyn en mense begin God verheerlik waar daar waarlik geloof is. Nou, geloof vra na die voorkomst van iets. Kan jy soos Paulus die progressie van geloof raak sien? Kan jij ook, soos wat ons het nou gelees het, hy is bezig om te preek en hy kyk na hierdie man, hy hou sy oë op hom en dan sien hy, hy het geloof om gezond te word. Hoe het Paulus dit reg gekry? Hy het 'n beginsel toegepas. Die beginsel wat die koninkryk van God gee. En Jesus het daar die beginsel geleer in Markus 4, as hy vers 26 sê, so is die koninkryk van God, soos wanneer een mens saad in die grond gooi. Nou, baie mense se koninkryk begin nooit nie, omdat hulle nie saad in die grond sit nie. En hulle sit nie koninkryk saad in die grond nie. Dan sê hy, en hy gaan slaap, hy ontspan en hy staan op, en nacht en dag, en die saad spruit uit en word groot, hoe weet hy self nie? Want vanself bring die aarde vrug voor, eers 'n halm, dan 'n aar, dan die volle koring in die aar, en wanneer die vrug dit toelaat, steek hy die sekel dadelijk in, omdat die oes daar is. Dis wat ek bedoel by die progressie van geloof. Kan jy sien hoe dat geloof kleur kry? Hoe dat geloof gereed is? Ek kan het nie anders ter as om dit ook te vat na Markus 13 en vir jou te vra, jy moet onderskei in wat een seisoen jy is, want jy gaan nie van een vye boom vye verwag in die verkeerde seisoen nie. Jesus kon het van die vye boom verwag en hom vervloek, omdat hy wil hê ons moet altyd vrugte dra. En daarom is hy sê, leer van die vye boom hierdie gelykenis, dat as hy tak al sag geraak het en sy blare uitbot, weet julle dat die somer naby is. Kan jy glo en sien dat daar 'n einde is? En daarom wil ek hê jy moet verstaan, laat geloof weet wat kom. Ek gaan jou vinnig probeer help met 'n klompie goed om weer klem te laat val. As Matteus 24:33 sê, so weet julle ook, jy moet dit weet. Dit moet absoluut net 'n deel wees van wie jy is en wat jy is en wat jy reg kry. En dan sê hy, julle weet ook wanneer julle al hierdie dinge sien, dat dit naby is voor die deur. Nou, Jesus sin speel op die wederkoms, so dat hy weer gaan kom. En dan in vers 5 sê hy, maar voordat jy my gaan sien, gaan jy eers die valse Christusse moet raak sien. Jy gaan maar die valse profete kan raak sien. En kan ek vir jou sê, baie oorloë kom en gaan, en ons steer ons byna nie meer daaraan nie. Ja, hongersnood, ons het amper immuun geraak oor hongersnood. Het die pestsiekte of is hier die virus waarmee ons nou worstel, ingesluit in vers 7, is die aardbewings nodig om ons weer bewust te maak van daar kom 'n einde?
want geloof weet, daar is een einde. Als ik kijk naar Rachel, waar die touw, die rode lijn bij die venster moest uithangen, het dier die gevecht, het in die gevecht gesit en gewonder, gaan dit werk? En daarom dat Matteus 24 vers 13 sê, wie vol hart tot die einde toe, hy sal gered word. Jy moet het kan gloe. In Lukas 21, 36 sê hy, waak dan en bid altyd deur, sodat jy waardig geacht mag word, om al die dinge wat kom te ontvlug, en voor die seun van die mens te kan staan. Wat sien jy jou? Ek myself wil my weer sien, hoe dat ek voor Jesus staan, hoe dat ek voor sy troon staan, en daarom kan geloof nie in een klein stukje vasgevang word nie, nee, dis in die groot, hele waarheid, en as jy teruggaan in die Oud Testament in Exodus, dan sê jy sien, daar is al reeds sigbare geloof, geloof wat kleer wil gekry het, want hoekom, in Exodus 12 skryf die Bybel, hy sê, maar die bloed sal vir julle een teken wees aan die huise waarin julle is, en as ek die bloed sien, sal ek by julle verby gaan, en daar sal geen verderflike plaag onder julle wees nie, wanneer ek Egypte land tref nie. Hoor gou wat moes hulle glo? Hulle moes glo dat die bloed aan die deurposte hulle beskerming sou wees, dat God die bloed sou sien, en dat hy sou verby gaan. En dan sê vers 23, hy sê, want die Heere sal deertrek om die Egiptenaar zwaar te tref, maar wanneer hy die bloed sien aan die bootrimpel en aan die twee deerposte, sal die Heere by die deer verby gaan en die verderwer nie toelaat om in julle huise in te gaan om te slaan nie. Ek het laas week vir jou vertel van die merk, wat mense beskerm het, hier is het weer, ek en jy het die merk van God nodig, om beskerm te word in hierdie dag, dat mense of niemand ons iets kan doen nie, so wanneer jy geloof kleer begin gee, en wanneer geloof kleer kry, gaan jy moet vir jouself vra, hoe lyk my bediening, hoe lyk my toegerustheid, hoe wat is my kennis oor hierdie saak, en daarom gaan ek vir jou klompie vinnige antwoorde of voorbeelde gee van geloof wat kleer of gestalte gekry het. Is my so mooi dat die hoofman in Matteus 8 vers 8 weet vir Jesus sê, ek is nie waardig dat hy kyk na homself, hy sien nie die kleer van waardigheid nie, nie. En dis my so mooi dat hy sê, spreek net een woord. Hoor gou uit geloof in die kracht van God, dat net een enkel woord genoeg is om een verskil te maak. Dis vir my so mooi, in Matteus 9 vers 2, dat een paar vriende, hulle krepel verlamde man, op een draagbaar laag, en hulle draam na Jesus toe, en hulle kan nie by Jesus uitkom, en hulle maak die dak oop, en hulle laat hom afsak, en hoor wat vir my so mooi is, hy sê, en toe Jesus hulle geloof sien, toe sê hy vir die verlamde man, jou sondes is vergewe. Het ons as kerk nog geloof, kan ons nog 3-4 mense rondom een sondaar vergader en sê, maar God kan sy siel red. Die Heere kan sy lewe verander. As jy die punt van contact kan raak sien, hierdie is altyd vir my so prachtige voorbeeld, dat somtijds gebeur daar niks, omdat ek wil het op my manier doen en nie op Godse manier nie. As die vrou kom en sy raak aan die zoon van sy kleed, en Jesus sê vir haar, hou goeie moed dochter, hou kom, want jou geloof, sy het gesê, as ek net aan die zoon van sy kleed kan raak, wat sê jy? Sê jy, as ek net daar kan kom, as ek net dit kan regkry, ek is besig om vir jou te sê, dat geloof het een kleervolheid wat so helder word, dat het eindelijk verblindend is, om te sê, God is hier, God het iets laat gebeur, in Matteus 9 vers 28, is het hier die blindelingse geloof, jy is so blind, jy kan het nie eers meer sien nie, maar nogtans probeer jy, en as die blindes na Jesus toe kom, en hulle gaan by die huis in, en Jesus vra vir hulle, glo julle dat ek dit kan doen?
dan antwoord hulle hom en sê, ja, Here, ja. Wil jy nie weer een keer geloof begin inkleer en sê, ja, Here, u kan voorsien, Here, u kan gezond maak, Here, u kan my leven aanraak, Here, u is die een wat een verskil maak, want hoekom? Ek wil vir jou sê, ons het een bose vijand, hy is bezig om te verslind en verskeer, en in die leven van die Kanaanese vrou, het sy een dochter gehad, en hierdie dochter was van die duivel besete gewees, en sy kom pleit by Jesus om iets te doen. Maar Jesus bly stil aanvankelijk. Hy sê aanvankelijk niks in dit. Die hele gesprek oor die krummelkies van die brood wat op die grond val en oor hoekom wil u nie vir my help nie? En uiteindelik dan sê hy vir hierdie vrou, groot is jou geloof. Wil jy so 'n bietjie met God rede voer? Hoekom jy glo? Hoekom jy wil hê dat hy die verskil moet maak? Want jy sien, ons besef nie, ons het in 'n baie kleerlose ongeloof verval. As Jesus vir die mense rondom en die disippels vir hulle sê, deur julle ongeloof, want voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het soos 'n mosterdsaad, sal julle vir hierdie berg sê, gaan weg hier vandaan daar naartoe, en hy sal weggaan, en niks sal vir julle onmoontlik wees nie. Wow! Kan ek en jy weer een keer die kleinste van ons geloof maar net vat en sê, Here, hierdie geloof gaan groot word. Hierdie man en vrou wat nou hier luister en wat hierdie woord moet aanneem, gaan besef dat as daar geen geloof is nie, is daar geen ontvang nie. Maar Jesus antwoord vir hulle juist op hierdie oorgang, hierdie progressie, hierdie vordering van geloof, en dan sê hy, ek sê vir julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, met ander woorde, jou geloof sal altyd voor die eerste blokkade van twyfel kom, kan dit gebeur, is dit die regte ding, maar as jy die twyfel hanteer en jy sê, dit sal so wees, dan sê hy, sal julle nie alleen doen wat met die vyeboom gebeur het nie, maar al sê ek julle ook vir hierdie berg, hef jou op, werp jou in die see, sal dit gebeur. Vers 22, en alles, en nou wil ek jy moet die progressie van geloof weer sien, jy moet twyfel hanteer, maar jy moet aan die bid kom. Hy sê, en alles wat jy in gebed vra, alles wat jy in gebed vra, sal jy ontvang as jy glo. Wat is die inhoud van jou gebed? En daarom wil ek jou weer aanmoedig om jou gebed te begin journaal. Skryf 'n datum en 'n plek neer en sê, ek het vandag vir die Here so gevra, ek het met die Here so gepraat. Want hoekom? 'N journaal voorkom dat jy vergeet om te glo. Ja, jy blaai terug na gister, eergister, laasweek, 'n vorige maand, en Romeine 11 vers 23 help jou om te verstaan. Hy sê, maar ook hulle sal, as hulle nie in die ongeloof bly nie, ingeënt word, want God is magtig om hulle weer in te ent. Wat wil hierdie gedeelte sê? Jy kan die skade van die pandemie herstel, jy kan weer ingeënt word, jy kan weer vir God nuttig wees, jou bediening, jou toegerustheid, jou kennisvlakke kan verdiep en sterker word, en daarom laat 2 Korintiërs 13 vers 5 dit so mooi stel as 'n uitdaging, as 'n opdrag, as 'n werkwoord. Hy sê, ondersoek julle self of julle in die geloof is, stel julle self op die proef. Het jy al dit probeer? Om te besluit, jy gaan jouself op die proef stel, en as dit nie gebeur nie, om jou ongeloof, jou twyfel te gaan bely, of is jy nie seker van jouself, of is daar 'n groter probleem dat Jesus Christus in julle is nie, as julle ten minste nie verwerklik is nie? Kan ek vir jou help om te verduidelik dat volhardende gebed die absolute kern word van kleervolle geloof? In Judas vers 20 sê hy, maar julle geliefdes moet julle self opbou in die allerheiligste geloof en in die Heilige Gees bid. Dis so duidelik gestel, dis so prominent
dat ik het niet wil verwater of enige iets minder maak nie. Vol kleur geloof is my tale gebed wat my geloof allerheiligste voor God maak. Sien, jy kan met jou verstand nog redeneer en jy kan debatteer met God, maar wanneer jy in die taal begin bid en wanneer jy in die gees begin bid, soos wat 1 Korintiërs 14 sê, want as ek in die taal bid, dan bid my gees, maar my verstand is onvrugbaar. Wil jy nie daar die tree gee om ook te gaan kyk na hoe glo jy die Heilige Gees deur jou kan werk nie? Ek wil afsluit. Ek begin met Paulus wat vir hierdie krepelman sê, staan op, ek sien jy het geloof om gezond te word. Maar wat gebeur as Paulus nie meer kan nie? Wat gebeur as jou pastoor nie meer kan nie? Dis daar waar jy in die gemeente inkom. Luister wat gebeur met Paulus toe hulle enkie verder gaan en hulle kom in Antiochië en Iconium. Toe kom daar Jode na hierdie Paulus' bedienings toe, na Paulus' geloof toe. En hulle begin jaloers wees en hulle sê maar, hierdie goed wat Paulus leer wil nie werk nie. En kan ek vir jou sê, daar is altyd mense wat jou pastoor sal wil stene. Daar is altyd mense wat jou geloof sal aanveg. En dan doen hulle dit en hulle het hom buiten die stad gesleep met die gedachte dat hy dood was. Iemand wil jou geloof stopsit. Maar hier gebeur dit. Hy sê, maar toe die disciples om omring, het hy opgestaan en in die stad gekom en die volgende dag het hy saam met Barnabas na Derbe vertrek. Jy kan die hulle word. Jy kan die een word wat die verskil kan maak. Geloof, ek wil het so uitdruk, woorde kan het nie beskryf nie. Geloof wat werk, is een verblindende oomblik van God sy alomteenwoordigheid en sy heerlijkheid. Maar ek het iets besef, en dit is dat die meeste van ons word krepel gebore. By jou wedergeboorte het jy alreeds krepelheid ervaar. En so padlangs is jy geëtiketeer en het mense vir jou gesê, onthou jy is een mens en jou geloof is nie baie sterk nie en alles. En ek wil vandag kom en ek wil soos Paulus jou opwek. Maak een keuse. Dink oor jou bediening. Dink oor hoe jy toegerus en toegerus kan word. Dink oor jou kennis van Godse waarhede. Laat die woord in jou hele wese jou weer laat opstaan en sê, ek gaan my pastoor se hand vat, ek gaan my gemeente se hand vat en saam gaan ons vir die Here iets groots doen. Kan ek jou aanmoedig, kan ek jou uitnooi om hierdie besluit te maak dat jy vol kleur geloof of kleurvolle geloof 'n kans in jou lewe gaan gee. Daarom kom ek gaan saam met jou bid en as jy meer wil weet, is jy welkom om jou predikant of jou pastoor of iemand te kontak, ja om jou Bybel te lees en God te vertrou vir geloof wat wonders kan doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie dat ek hierdie woord vandag so mag bedien aan elkeen wat hierna luister. En ek wil bid, Here, dat geloof ons harte en ons gees sal vervul. Here, nie net in ons eie gemeente nie, maar Here ook reg oor elke plek en elke dorp en elke land waar mense hierna luister, dat hulle weer met geloof sal begin spreek en dat geloof kragtig sal wees in die harte en in die lewens van mense. Here, kom woon in die ontoeganklike lig van u wese self. En laat u naam geheilig word. Help elkeen wat met geloof uitreik. Here, laat hulle geloof sal kragtig groei en dat u verheerlik sal word.
Dis my gebed in Jesus se naam. Amen.